die NG Kerk Springs Oos se besondere passiespel Ek is by julle is sopas op DVD uitgereik. Hierdie wonderlike passiespel is vroeër verjaar aangebied as viering van die gemeente se 75ste bestaansjaar. Kom ervaar die kruisiging en opstanding in die spel, sang en dans van NG Kerk Springs Oos. En wees weer eens bewus van Jesus se wonderlike woorde waar hy na die opstanding gesê het, Ek is by julle. Ja, ja, ek is by julle tot aan die volleinding van die wêreld. Om hierdie DVD aan te koop, skakel gerus die kerkkantoor by 011-362-5403 of stuur 'n e-pos aan admin@lefra.com.